en hulle het al 40 van hulle verbrand. En wat ek graag vir jou vandag wil laat weet en wat wil besef uit hierdie story uit, vriende, is dat 'n konstante geloof in die Here Jesus en in God sal getuig. Dit sal getuig. Dis nommer 2, jy kan dit neerskryf op jou raamwerk. Vriende, dit sal getuig. Ek weet nie of julle weet wie hierdie is nie. Somebody want to take a guess? Ek het nie daai nog gehoor nie, wat was hy? Rugby speler, baie dankie. Jy kan 'n sweetie na die tyd kom haal. Dit was 'n goeie. En vriende, daai is Pieter Steftetooi. As julle nie weet wie Pieter Steftetooi is, hy is die 60ste Springbok kaptein. En die twee saterdae gelede was nie sy eerste toets wat hy as kaptein opgetree het nie. 2018 teen Wallis in Amerika was eintlik die eerste keer wat hy kaptein was. En toe die Springbokke 2 weke gelede gespeel het, toe was daar baie mense wat gesê het, maar hulle verstaan nie. Hoekom kies hulle hom as die kaptein? Hy praat nie baie nie. Hy stil op die veld. Wat jy al ooit van die woorde gehoor, actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Vriende, die Springbokke volg daai man. Want hulle weet, hy sal oorlog toe gaan vir elkeen van hulle wat op daardie veld staan. Hy gaan sy tank leegmaak, as ons dit so kan stel, elke week as hy op die rugbyveld is. En vriende, daardie Romeinse soldaat wat daar langs daai meer gestaan het, het sy lewe vir die Here gegee, nie deur die woorde wat daardie martelare gesê het op daardie meer nie, maar deur die aksies van hulle geloof. Baie keer, vriende, is die getuienis van geloof onder beproeving harder en meer prominent as die van woorde. En dis hoekom jy moet weet, mense kyk na ons, vriende. Daniël se aksies in vers 10 en 11, om aan te hou bid, het boekdele oor sy geloof getuig. Sy aksies, vriende, het sy vyande laat weet dat hy nie sy aanbidding gaan verander nie. Al het hulle druk op hom geplaas, hy het konstant gebly in sy geloof. Al het die koning dit ook bevel, dat het moet anders wees. En vriende, my gebed vanoggend, terwyl ons hierdie boodskap luister, of jy aanlyn is of later kyk, is my gebed is dat die Here Jesus hierdie gemeente sal mense gee, heiliges gee in hierdie gemeente, wat sal opstaan en 'n standpunt vir die Here sal begin inneem. Dat ons ook deur ons geloof ander mense kan aanraak. Mag hy vir elkeen van ons wat hier is, die krag en genade gee om getrou en konstant in ons geloof te wees. Al is jy met verskillende situasies in jou lewe besig, of althans dit staar jou dalk in die gesig. Psalm 55 vers 23 sê, laat jou sorge aan die Here oor. Hy sal vir jou sorg. Hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. Vriende, aksies getuig van ons geloof. Maar nie net teenoor ons vyande, soos wat gebeur het daar op die meer nie. Dis ook een van daardie dele waar deur ons getuienis word ons vriende en ons familie en mense om ons ook oortuig. Daniël se geloof, vriende, het 'n impak gehad op die koning. En ons kon sien, as ons daardie versies gelees het, ons kon sien dat die koning baie van hom gehou het. Ons kon dit sien. Selfs hy het geglo dat die Here Daniël uit die leeukuil uit sy red. Dit het impak tot op hom gehad. Want deur geloof getrou en konstant uitgeoefen, vriende, het dit die krag om mense wat om ons beweeg, tot op 'n punt te bring om self 'n besluit oor die Here Jesus te maak. En dis hoekom dit belangrik is. As jy konstante geloof beoefen, as jy op daardie punt is, moedig dit ander gelowiges aan om ook konstant in hulle eie lewens te wees.